Hallo en welkom hier so by Farmspace. Ek is vandag hier by Vryburg. Ek kuier hier by Naledi Bearing. Ons gaan 'n klompie goed vir julle doen deur 'n tyd bietjie wys hoe moet jy kyk na bearings en so voorts. Maar eerstens wys ek julle vandag hier wat doen hulle presies en hoekom gaan hulle jou moeilikheid uitsort as jy een of ander breakdown het en so voorts. En dan sommer hulle mascot ook gou hierso ontmoet. So stap gou bietjie saam met hier deur. Right, so aangename kennis. Sy naam is Joe en sy van is Moer. So, Joe Moer, hoe like it? Right, so, Naledi Bearing, hulle is hier in die hoofstraat bezigheid. Daar kie, hulle is in Kentucky, is daai kant. En, wie is hy, was hy langsom gewees? Hy is nie meer nie, hy het een bietjie geskuif. Julle sien net soos hy inkom. Hulle is actually bezig om een bietjie te bou en breek hierso. So, hoekom hulle die counter ding doen, is specifiek dat hulle vir jou kan help met alles wat jy soek. Hulle spesialiseer redelik in die parte, as die manne hard aan die werk, ons sal nou weer so by hulle stop. Net vinnig vir julle te wys, rakke, hulle het meer as genoeg parte, filters, daai tipe van goeders, bearings, daar is julle redelik uitgesort wat dit aan betref. Ons kan sommer hier deur die rakke, couplings, PTO shafts en die hele lot van hierdie tire couplingkies en al die lekker goed olies. So wat hulle bietjie anders te maak is, en hulle het my nou beloof en ons sal nou maar hulle bietjie op die toets stel en kyk hoe loop die goed. Ons wys julle net gou hierso fanbelde redelik, wat se fanbelt ook al jy gaan soek, jy gaan vir hom hierso kry. Is dat hulle een policy het dat hulle jou baie vinnig terugbel. Ek weet, as die ding breek op die einde van die dag, jy wil nie staan en wag en weet wat ek kan toe of so nie, kan hulle jou help, kan hulle jou nie help nie. Hulle doen dit vir jou baie vinnig, so vir Heinrich vinnig jy by mekaar trek. Hoor het, Chopie. Hoe lyk het? Goed en jy, man. Nee, rustig. Jy sê, jy is dan bezig om nou bykie te bou en te breek, hier die goeders uit te werk en te kere te gaan? Ja, man, nee, ons het die behoefte geïdentificeer om bykie display vir die lente, display vir die kliënte te gee, dat hulle al die producte kan sien wat achter in die winkel is. So ja, dit gaan bykie rof vir oogend, maar dit is wat hier achter die skerms gebeur. Kort en die lang van die story is, ek beloof hulle nou, julle het een baie vinnige terugbel policy. So as jy part moet soek en die type van goed, jy gaan my vinnig terugbel, nee? Ja, definitief, Chopie, dit is waarop ons onself praat, ons kom so gauw as moontlik en so gauw as moontlik soos binnen 10 minuut. Wil ons terugkom by het leen, en vir ons sê, hoor jy, ons het die ding, ons kan hom kry by ons suppliers, want ons kliënte daar buiten, meestal boere, ingenieurswese, die ouwens soek die part, hy soek hom vinnig, want hy moet aangaan, hy moet boer, hy moet die ding laat loop, so ja, dis wat ons doen. Uitstekend, en dan gaan ons bietjie meer in diepte gaan, kyk na bearings, daai type van goeders, en dan sal ons vir jou ons die goeders deurbring. Heinrich, en net vinnig laaste ding, hoe kry julle in die hande, waar is julle precies geleë? Ons is in Markstraat in Vryburg, 213B, en nou ook A, en die signage buiten sal opgesit word, so, kliënte is definitief meer as welkom, enige tyd in te pop. Ons is van 7:30 in die oggende, tot 4:30 oop, en dan ook na ure as daar noodgeval is. Uitstekend, Heinrich, dankie baie. Dankie, Chopie. Right, so ok, nou het julle het gehoor, as jy Vryburg area is, Noordwest, die hele lot, die part wat jy nie kan kry nie, die goed waarmee jy sikkel, Naledi Bearings, hulle gaan jou help, en as hulle jou nie kan help, en dan kan jy vir hulle sê, maar, tjou moer, dit is die van Farmspace af, tot volgende keer, groete.